Hierdie hoër echelon insitsel word aan jou gebring deur Deloitte vir inhouwerende denke en deeglike strategiese beplanning gaan na Deloitte. Manny Webb wat verantwoordelik is vir die samestellings en aanbieding van RSG geldsaake doen tans 'n uitgebreide potgooi gespreksreeks met welbekende sakeleiers. Die onderhoude wat as mini-autobiografieë beskryf kan word is getitel Hoër Echelon Die gesprekke word in video en klankformaat op die Mane webwebtuiste geplaas terwyl klankgrepe van die onderhoude ook in RSG Geldsaake programme uitgesaai word. Ons sakegas in hierdie hoor Eishalon gesprek wat op Woensdag 10 Augustus 2011 opgeneem is is Graham Brix uit hoof van Harmony Gold, die goudmyngroep wat Suid-Afrikaanse asook buitelandse goudmynbelanghe het. Goeiedag Graham. Haai Andrius. Graham, voor ons praat oor 'n uh, Graam Briek se lewensverhaal. Hierdie gesprek vind plaas op 'n dag dat die internasionale goudprys rondom historiese rekords draai in US dollar terme 1750$ en rand per kilogram terme 400000 rand per kilogram. En dan in ons terme is dit 'n R12500 per ons. Dis ongekende woë vlakke nie net in terme van daarom ja. lê maar ook in terme van rande en ons ja. en dit is waar volgens Suid-Afrikaanse goudmyne hulle geld kry. Hoeveel stof by wyse van sprekke. Hoeveel goudstof uh, tot nadenke is hier op 'n dagse vandag vir 'n goudbil soos Grainbrix. Anders is dit ongelooflik. Jy weet as jy dink 6 maande terug het ons beplanning gedoen op R300 000 per kilogram so ek vertaal daai daai ehm uh, aan in in per kilogram en nou is dit oor 400000 so dis 25% meer en as jy op uh, jou beplanning dink dan dink jy net oor uh, oor daai 300000 en jy maak 'n profijt ie word op 400 duisend as 'n baie profiet. En uh jy weet uh, mense het eintlik uh, ander dinkwyse denk, kry om om dit daaroor te dink. Maar uh, ons weet die goudprys gaan op. Jy weet uh daar is uh sake in die wêreld wat dit opstoot en uh jy weet hierdie finansiële krisis wat ons het is een van die redes. Ek weet dis moeilik om dit nou oh, onverwaarlik te kwantifiseer, maar is jye gemaklik met 'n goudprys wat hy nou is. Oeh, dit's baie gemaklik. Jy weet daar's daar's groot drukking op ons uh wat insette koste is. Jy weet elektrisiteit en en arbeid en so aan. Dis die twee grootste kostes van ons. Uh, maar dit's groot in die laaste paar jaar was 'n groot uh, kostedrukking op hier ongeveer 15 na 20% per jaar. So dis groot drukking geweest. Net 'n laaste gedagte as ons praat oor die goudprys en hierdie dae dat eh uh, beleggers hulle weer tot goud wend op 'n tydstip dat finansiële stelsels, finansiële markte onder verdanking kom. Dit met 'n tipe van 'n troostprys of 'n goeie gedagte wes vir julle. Ja, jy weet uh, ons is goudbulle en ons glo in goud en uh, wat ek hoor so 2 dae terug is uh, wat goed omtrent goud as jy kan nie vir goud druk nie. Jy weet so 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 wat in Amerika nou gebeur met uh, hulle hulle ehm um, hulle currency nie. Net 'n laaste woord oor die goudpryse, uh, die rigting waarin jy dink goud hier vanaand kan beweeg het. Jy nuwe syfers, wat sê jy, markkenners? Ja, kyk ons is nie uh jy weet ons is nie baie goed met die goudpryse ons kry dit altyd verkeerd maar ons is goudbulle. Ons dink dit gaan op. Ek persoonlik sê 1800 volgende jaar maklik. Jy weet en, en miskien hoor as dit uh ek het uh, so 'n uh, wedenskap vir 'n bottel wyn wat hier by die einde van hierdie uh, volgende maand kom wat sê 1850, maar ek weet nie of ek gaan dit behaal nie. Grein praat kom ons praat uh, oor die lewe van Greim Briek se. So die soort van mini biografie waarna ons aan die begin verwys het. Waar's Greim Brieks gebore? Waar het hy groot geword? Ek het ek's gebore in Londen, maar uitgekom toe ek nog 'n baba hier's na Suid-Afrika met my, my ouers was hiernatoe en my paats hiernatoe verskuif. Hy het vir die uh, lugdiens gewerk en uh, groot geword in Suid-Afrika, skool toe gaan in Pretoria e uh, nou skool het ek uh, by die myne gaan aan uh, sit en toe toe daar as 'n leerling beampteenaar. Uh, maar toe was geleen aan die geologie departement. En van daar af het ek uh, regtig belang in geologie gekry en die omgewing van eh uh, uh, Hopronne. So ek ek het jy weet dis dis kortliks waar ek kom en toe uh, het ek besluit om universiteit toe, toe te gaan. En dit was jy weet ek was bietjie ouer geweest, 10 jaar ouer as meeste van die ander studente. In Durban gegaan. Eh uh, my vrou het uitgegaan om gegaan werk en ons bietjie aan die kos, jy weet kos op die tafel te hou. En en dus hoe ek begin, jy weet in in geologie en van daar af as ek meeste al in die goudmyn bedryf. Grie my mak, moet jy daarom komplimenteer vir iemand wat in Londen gebore is praat jy vandag baie lekker Afrikaans met ons hier en dis nie net vandag nie en baie ander eres gee geldsake programme is hy altyd gewillig om in Afrikaans met ons te praat ons as Suid-Afrikaanssprekendes waardeer dit geweldig die Afrikaans wat jy So, vriendelik betreklik goed prat, het jy dit uh, ek aanvaar in Pretoria elders opgedoen? Ja, myster al Andries in laerskool, jy weet ek het na 'n klein my paat 'n uh, klein plaasie naby Bronkhorstspruit gegaat en uh, ek weet dis dis Afrikaanse wêreld daai hey. en uh, ek het by uh, in Trends vir 3 jaar in 'n klein plaas skool uh laerskool gegaan en dis waar ek mees van my afrikans. Natuurlik was ek al die name genoem daarso en 'n bietjie ek weet uh, dit was daar wel lewe want al die ander mense was afrikans. Maar uh, dit dit dit's dit waar ek begin het. So ek bietjie geleer hier en daar. Die groot waarde daarin is natuurlik hoe gouer jy die ander persoon se taal verstaan, hoe gouer verstaan jy wat daai persoon vir jou sê. Maar kom ons beweeg aan ja. gryp. Ons gaan kyk na die ander aspekte bepaalde aspekte of bepaalde persone wat 'n uh, rigtinggewend geweest het in die rigting wat jy ingeslaan het. Soort van jy weet wat 'n bepaalde rol gespeel het. Ja, ek meen daar's 'n hele ding, jy weet, wat ek nou gepraat oor geologie en my interesse, jy weet, uitgeleen eintlik van van een rigting want ek was interesseert aan in die meininge geweest in toe gaan in geologie. Ek het dit was baie interessant in my lewe. Maar uh, jy weet jy ek uh, voor ek universiteit toe gaan was daar man daar wat gesê jy moet gaan leer. Jy weet jy ken wat jy ken en jy gaan jy, jy moet vorder en jy het jy het uh, jy het die bemoe om dit te kan doen en uh, en jy moet universiteit toe gaan. So daar was 'n paar dinge in my lewe wat jy weet 'n uh, dinge verander het. Um, maar jy weet het, ek was altyd ehm um, ek was altyd wil ek leer en wil ek luister na mense en so aan so dit dit was altyd die ding vir my lewe. Ek hoor jy sê jy wil altyd geleer het. Het jy in 'n vroeë stadium behalwe nou die wil altyd leer van jou ja. lewe 'n paar waardes vir jou neergesit, 'n paar normes wat jy gesê het, maar dis die pad wat ek wil loop. Hierdie is my lewenswaardes, hierdie is my lewensfilosofie. Ja altyd eerlik wees, Andrius, altyd eerlik wees. En uh en en jy weet as jy eerlik is met mense uh dan dan dien jy bekie respek van hulle en hulle vra jou nog vir want hulle weet hulle gaan 'n eerlike antwoord kry. Ek dink dit is een van my dinge wat ek baie oor word streng is. In ehm in in dit gebeur in die familie ook, jy weet, jy moet eerlik wees. Dit is nie altyd wat mense hou daarvan om die waarheid te hoor nie maar ehm uh, jy weet as jy eerlik is ek dink dis een ding wat jy moet doen veral in besige tees daar jy weet daar's soveel ehm um, ek weet nie wantroue uh, weet in besigheid en sake en staatsamptenare en so aan so so, en, en so voort. Jy het in in so eerlikheid is is een van my dinge. Ek wil tog vir jou vra ek uh, jy het 'n ligweg melding gemaak daarvan, maar des te meer in die goudmynbedryf, die mynbedryf, dis nie 'n maklike bedryf nie. Tot watter mate help hierdie lewenswaardes vir jou om jou rol te vervul as uitvoerende van 'n maatskappy soos Harmony Gold? Ja, dis al, al oor mense, jy weet in in Harmony is daar 40000 mense. Eh uh, so die goudmynbedryf is oor mense. En as jy met mense kan ehm uh, jy weet deel en hulle vertrou jou en en jy hulle weet wat jy wil hê, hulle weet wat die planne is en so en dis kommunikasie, luister, luister aan hulle. Almal wil 'n bietjie gehoor word. Eh uh, en en so aan, so dis altyd oor mense. So Daai filosofie werk goed vir my. Graham, ek weet dit is nie altyd maklik om 'n mens self te beoordeel nie, maar tog behalwe vir die bepaalde lewenswaardes wat ons na gekyk het, watter ander eienskappe sou jy sê 'n Graham Brieks wat hom help om die soort van welslae te behaal om die beroep te kan beoefen op die manier wat hy hmm. dit beoefen het? Ehm um, anders my deur is altyd oop, jy weet, en en mense ek is beskikbaar vir mense. Ehm um, ek luister na mense. Ehm um, ek verlaat nooit 'n vergadering waar 'n besluit moet geneem word om nie daai besluit, jy weet, ek ek gaan nie daar as as 'n besluit geneem moet word dan neem 'n mens daai besluit. Los nie die besluit vir 'n volgende dag en sê, "Oké, okay, ons sal bietjie daaroor dink en besluit dan." Want in daai vergadering wil mense weet wat gaan gebeur as hierdie vergadering nou oor is? Waar gaan ons heen? So so dis dis die die aspekte wat my eh uh, ek dink daai oop deur jy weet ek beskikbaar vir mense om met my, met te praat en soaan. Die laaste vraag hier oor die aard en die karakter van die goudmynbedryf. Ek het dit ook al vroeër gevra. Dis word in sekere kringe beskou as 'n ruwe bedryf. Nie net ruif daar onder in die ja, grond nie, ja. maar selfs ru hierbo. Dis 'n harde wêreld hierdie. Is daar 'n bepaalde paar eienskappe, 'n bepaalde paar karaktereienskappe, kenmerke wat 'n mens in jou moderering, persoonlike moderering moet inbou om onder die amper wil ek sê uitermatege omstandighede ja. steeds nog voor te kan stap en effektief voor te kan stap. Ja, dis dit is dit is alweer. Dit is versekerheid afwerk. Weet ek kyk wat besoekers aan die, aan die myne kom en hulle kyk en hulle sien wat gaan aan en dit is so kompleks, weet dit die deel met so baie dinge en en maar die maar die mense wat daar werk jy weet gaan met hulle dinge aan en hulle verstaan dit en hulle hulle werk dit en hulle werk saam met mense en so aan so ek meen dit is 'n tawwe wêreld maar ons is altyd positief jy weet daar's altyd 'n ding wat ons kan doen ons kan altyd 'n plan uitwerk ehm um, Uh, hulle is mense wat in die mynbou dryf veral in goudmynne, dink uh, baie denkwyse en dink oor planne en hoe om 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 dinge te doen. So weer eens, dis oor mense wat dit saam sit en dit uh, baie positief kan maak. Wat is van die belangrikste uitdagings waarvoor jy in jou beroepsloopbaan te staan gekom het? Wel toe ek hierdie werk gekry het, dit was groot uitdaging vir vir my gewees want ehm um, jy weet ek het nie geweet kan ek dit doen nie. Uh is dit 'n werk wat jy weet is is dit in my vermoë om dit te doen. Ehm uh, maar daar was baie mense wat my advies gegee, ehm uh, binne in die myn, binne in harmonie en en buite en uh, jy weet almal saamgestaan en en my gehelp. Eh uh, so dit was die een groot uitdaging. Eh uh, die ander uitdaging vir my is altyd as daai ongeluk as in die myne. Ehm um, dit gaan aan ons is nou baie beter as wat ons was, maar jy weet as daai ongeluk in die myne is, is dit altyd gesukkel om weer positief te kom. Ehm äh, daar's so baie mense wat 'n ding soos dit, jy hulle voel daaroor, jy weet dit dit raak fikteer baie mense en dit affekteer produksie en en families en en al die dinge. Maar dis dis ehm um, jy daai trauma van oorkom. Ehm uh, maar weer eens jy moet dink aan mense praat met hulle en en maak besluite sodat jy weer in normale posisie kan aangaan Wat die uitdagings jou persoonlik geraak, uh, die mikpunte wat jy hier vir jou gestel het, die feit dat jy nog hier sit, dis ja. al 'n stuk of 3 jaar as ek dit reg getrap. 4 jaar. 4 ja, jaar, ja. Lek jammer ja. vir die fik, maar jy sit tog steeds hier en <laughs> ja. uh, Harmony Gold is besig om van krag tot krag te gaan onder andere as 'n mens kyk na sy aandeel prys hulle is in die internasionale wêreld. Ons gaan dalk nou-nou nog 'n woord daaroor op praat uh, oor die uitdagings wat hier vandaan vir jou wag, maar Die lesse wat jy tot hier toe geleer het uit hierdie ervarings, hierdie uitdagings wat jy deur is en wat jy nou vorentoe kan vat op die pad wat uh, vir jou hmm. verder voor lê. Altyd positief wees uh, anders. Altyd positief en en daar's jy weet dit kan nie elke dag 'n goeie dag wees nie. Nie elke dag is 'n goeie dag wees en maar daar's altyd positiewe dinge. Jy kan altyd uh, positief in mense saam met jou vat as jy positief is. En ehm um, jy weet al is daar Dit's groot wat gebeur, het. jy weet, dit's miskien wat nie nie baie goed is nie, so iets, maar daar's altyd positiewe wat dinge wat jy kan uithaal en mense wat jy kan saamvat en dan begin almal bietjie positief dink. Agrain, wat maak jou besonder op opge, opgewonde van nie net die alledaagse lewe en gewone menswees nie, maar ook in jou beroepslewe? Ag, Andrius, net opstaan elke môre en dink ek gaan hierdie dag aangryp en vasvat en dit gaan 'n lekker challenge wees en ek gaan ons wees. So elke dag vir my is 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 'n lekker positief ding net om op te staan en wakker te word en aan my lewe. Wat grief jou van die lewe of van mense? Ja, ek dink jy weet baie keer uh, draai ons baie dinge in in Suid-Afrika nou politieke debatte tu. En en dit is ehm um, weet ons moet baie keer net dink en en gesels en luister na mekaar en probeer oplossings soek in plaas van alles in politieke debatte te voer. Ons gaan nou nou praat oor jou uitdagings vorentoe net te laaste vraag wat ek nie kan agterweer laat jy jou boodskap uh, wat jy se so uitstuur aan jong entrepreneurs wat kom ons sê net maar nie noodwendig net in die myn bedryf 'n loopbaan wil van Tima ook in enige ander bedryf. Wat sou so jy raad gee aan entrepreneurs wees? Ek dink jy moet eerlik wees. Uh jy moet luister. Uh jy moet leer. En ehm um, behoopson wees aan mense en hulle sal jou vir jou help. Nou kom ons beweeg na daardie uh, uitdagings wat voor lê. Ek weet julle is betrokke aan een <coughs> baie uitdagende en baie belofte projek. Dit is in Papano Guinea met uh, die naam van die Goldpoe projekke wat in sekere wêrelddele en selfs hier in Suid-Afrika word daarso ligweg daaroor gepraat as die goudpot van die wêreld. Wat is Greenbriek se uitdagings persoonlik hier vanaand en dan natuurlik ook nou ten opsigte van Harmony en sy goudmynbedrywighede? Ja, ek meen eh uh, daai eh uh daai Gopu is 'n baie belangrike, jy weet, ek was daar, ek was amper vir 4 jaar op Mapungubwe nie. So ek ken die plek goed. Ehm um, dit is 'n groot en en daar is nog om te vind. So vir my is dit 'n persoonlik, jy weet, ons moet daar dryf, jy weet, ons moet dinge doen, ons moet gebe, dinge laat gebeur want daar gaan nog wees. Ehm um, dit gaan vir Harmony ehm um, baie interessant wees want dit gaan baie groot in Harmony se lewe wees. Jy weet wat uh, in die laaste wat 60 jaar in in harmonie se lewe was Suid-Afrika uh, baie die belangrikste deel. Ehm um, dit gaan nou verskuif, jy weet na na uh, 'n in Papuanie. En um, en dit gaan uh, baie dinge laat verander. Jy weet baie denkwyse gaan moet verander in die maatskappy as um, jy weet in in die in die toekoms. Van die eienskappe wat uh, die Goldpoo projek het onder andere ons het gepraat van die goudpot van die wêreld daar's hmm. ook uh, gewellige groote koper neerslae so dis ook nie net die volumes wat saak maak die gehalte die gehalte van die erdsgrade daar is ook gewellig hoor ja die gehalte is baie baie belangrik anders hier is uh, amper 1% koper ehm um, wat baie belangrik is ek het uh, vroeër vir Alex gesê jy weet hierdie uh, Gopu is nou groter as wat Grasbuck was toe Grasbuck begin het. Mm. En ek meen Grasbuck is is 'n baie groter ertsliggaam uh, nou, maar toe erts uh, toe hy begin het, toe was hy kleiner geweest as Gopu. So daar is nog baie uh, dinge wat miskien kan uh, groter word in daai plek. So ehm um, maar dik halt is is meer belangrik want dit is 'n bietjie groter beter ghalte in in goud sowel as koper. Net 'n laaste vraag oor die Goldpoo projek. Wat is die spesifieke uitdagings nou wat vir jou en natuurlik die hele Harmony span vir die deur lê om vir Goldpoo te moet werk? Jy weet as jy in studies is, is daar al altyd dinge wat jy uh jy weet daar's dinge wat jy moet doen. Ehm um, boorwerk en die inligting versamel is die grootste ding maar ook weer eens praat ons oor die mense. Jy weet almal wil weet hoe gaan dit gebeur? Hoe gaan dit my afekteer? Jy weet selfs die mense wat in in die land bly of naby die myn bly of in die dorpe in die omliggende dorpe wil weet hoe dit gaan hulle afekteer. So daar's daar's baie aspekte, maar eh uh, van dit is baie belangrik en dis die die mensaspek van dit. Greinbay, dankie dat jy kom kuier dit hier by RSG Geldsaake Moneyweb. Ons het tyd vanoggend 'n laaste vraag. Is lot gedagte van jou oor Suid-Afrika, uh, die sake, die politieke uitdagings jy vroeër in die gesprek baie ligweg daarna verwys. Wat er kom moet kom gedoen word om hierdie land te volhoubaar en effektief te maak werk? Meer werkgeleenthede moet ons kry. Jy weet ons moet sit en beplan om meer werksgeleenthede te kry in hierdie land en eh uh, weer eens soos ek gesê het, wie wil ophou met al hierdie politieke debat? Ons moet 'n plan uitwerk wat kan eh uh, behaalbaar is en en dan sal ons miskien vorentoe uh, gaan. Maar as South Africans se mense moet ons harder werk en partykeer miskien verminder. En en dit sal miskien werk, jy weet, tot ons almal saamkom want ek dink ons sal tog 'n goeie toekoms Gryme uh, baie dankie dat jy kom kuier dit hier by. Er is geen geldsaake en manie web en baie dankie vir jou tyd vir hierdie gesprek en ek wil ook sommer die uh, Bronkor Spruit se skoolleerders van Destyd sê baie dankie vandag aan hulle dat hulle vir jou gehelp het om Afrikaans te dankie dat dit maklik hierbei was te kan praat en dankie dat jy ook altyd bereid is om jou kennis te kom deel. Hier op is geen geld sake met al ons luisteraars. Dankie Anders. En dit was 'n grain bricks, dis dan die einde van hierdie potgooi gesprek. Grain bricks, die uitfoornhof van die Harmony Gold goudmyn groep wat Suid-Afrikanse asook buitelandse goudmyn belang het. En die hoër echelon insetsel is aan jou gebring deur Deloitte vir inhoewerende denker in digtelike strategiese beplanning gaan na Deloitte